Goedemiddag Suid-Afrika. Soos julle weet, lockdown dag 5 het bietjie mense nodig gehad en besluit ek wil bietjie haarkapper toe gaan, iets nuuts try. Ek het gesien al sulke rappers en goeters, Lil Peep en Lil Deep en al daai goeters. Sulke funky goeters, my maat, so ek is hier by die haarkapper, kry 'n bietjie haarkleur, al daai lekker dinge. Ons is 'n reënboognasie, so ek het vir hulle gesê hou asseblief by die tema. My gunsteling voel het die haarkapper toe vir my gevra, sê ek vir haar, dit is 'n pou. So, dit is waar ek nou is. So, vir almal al buite, as jy regtig raad nodig het, dit is baie maklik en eenvoudig. Jy sit, jy gooi vir jou yskou, en soos jy sien, ek sit al 'n rukkie hierso, hierdie enetjie is klaar. Al die lekker dinge, en dan, die belangrikste ding is, en ek het nie geweet hoekom vrouens so lank by haarkappers is nie, maar dit is geduld. Dit is die nommer 1 rede hierso. So ja, so as julle ook soos 'n retard wil lyk, een van die rappers, kry vir jou 'n lekker beat in die agtergrond en dan sing jy vir jou ietsiekie soos Pou. Ek het gesien dit is ook op Teletubbies, Tinky Winky, Lala, Dipsy, Pou. Verstaan julle? Al die lekker dinge soos julle sien. Lyk glad nie aantreklik nie, gelukkig hoef ek nie uit te gaan vir die volgende 21 dae nie. Dankie.